Hoi julle en baie baie welkom hierso by ons Trefpunt Monday Motivation, ons laaste Trefpunt Monday Motivation. Dis hoekom ons altyd saam hierso is om jou te groet, vir jou sterk te sê vir die vakansie wat vir jou voorlê. So, ons hoop dat hierdie boodskap wat vandag uitgaan, nie net vir jou motivering sal wees vir die week wat voorlê nie, maar vir die maand wat voorlê. Jy gaan hom dalk 'n paar keer moet oorkyk, like om daai Monday Motivation gevoel heeltyd in te hou. Maar ja, ons gaan aan, ons sluit eintlik af met ons reeks wat is ons reekse naam weer? In stukke. ja, en die story waar ek vandag wil gesels is 'n vergelyking wat ons eintlik baie goed ken van hierdie boer wat gegaan het na die 5 slawe, ag na die 3 slawe toe en gesê het, ek het vir jou 1 talent, ek het vir jou 2 talent en ek het vir jou 5 talent en ek gaan op vakansie en jy moet met hierdie goeders werk. En langs die rekord, die ou met die 1 talent het hom toe weggebere onder grond en hy het hom soos net veilig gehou. Die ene met 2 talente het met gewerk en hy het dit verdubbel en selfde met die ou met 5 talente. Hy het gewerk, hy het effort ingesit, hy het moeite gedoen met dit wat hy gegee is en hy het dit gebruik tot die beste van sy moontlike potensiaal en hy het dit ook verdubbel. En die eienaar kom toe terug en hy is so opgewonde om te sien wat hierdie mense gedoen het met dit wat hulle vir hom gegee het. En die ou met vir wie hy 5 talente gegee het, talente in daai tyd was obviously wat ons nou ken as die geld eenheid wat hulle gebruik het. En die ou wat 5 gekry het, hy soos, meester, ek het gewerk, ek het tyd ingesit, ek het moeite ingesit, ek het bietjie hier en daar bietjie risiko's gevat en hier is ons 10 minstukke terug. Hier is ons 10 talente terug. En hierdie ou soos, wow, dis amazing, dankie vir die werk wat jy ingesit het, dankie dat ek jou kon vertrou met dit wat ek vir jou gegee het. En hy gaan toe met die ou na vir wie hy 2 gegee het en hy soos, wat het jy gedoen? Vertel my wat jy gedoen het. En hy soos, ek het dit ook verdubbel. Hy soos 4 minstukke terug. En hierdie ou is net soos, well done. Good and faithful servant. Jy het so goed gedoen. En hy gaan toe na die ou toe wat 1 gehad het. En hy soos, meester, jy het net vir my 1 gegee. Soos, en ek was bang ek verloor het. Ek was bang ek mors op. Ek wou nie risiko's vat nie. Ek was maar onseker. So ek het net veilig wegbere, maar hy soos die 1 minstuk terug. Soos die 1 talent terug. En hierdie eienaar is toe so ontsteld en hy soos, hoekom het jy dit nie gebruik nie? Hoekom het jy nie dit wat ek vir jou gegee het? Dit was nie eers jou eie nie. Soos, jy het niks gehad om te verloor nie. Hoekom het jy nie iets met dit gedoen nie? En ek dink dis ietsie waarmee ek graag hierdie jaar wil afsluit is, wat het die Here vir jou gegee? Wat het die Here in jou hande gesit? En hoe gebruik jy dit? En hoe kan jy in hierdie vakansie waar ons nou ingaan, hoe kan jy oor hierdie kerstyd, hierdie feestyd, hierdie tyd wat ons Jesus se lewe herdenk, hoe kan jy dit wat hy vir jou gegee het, gebruik om ander mense te help? Hoe kan jy ander mense wat dalk minder het in hierdie kerstyd, hoe kan jy uitreik en hulle help? Hoe kan jy mense wat dalk nie familie het oor hierdie tyd nie, hoe kan jy hulle intrek en net sê, weet jy wat man, ons het meer as genoeg liefde om te deel. Ons het meer as genoeg, want nie omdat ons goed is nie, maar omdat God goed is. En ek dink dis waarna ons wil gaan is. Dit moenie gaan oor wat ons kan doen, maar dit gaan oor wat God vir ons gegee het en wat ons daarmee kan doen. Ek dink baie keer sit ons in 'n oomblik van scarcity, verstaan? Want ons is so bang om hierdie goeders te verloor dat ons dit nie wil uitgee nie. Want as ek myself in die skoene van daai slawe moes gesit het, dat sal ek love om te kan sê, ja, ek was die slaaf gewees wat die 5 talente gehad en ek het uitgegaan, ek het beweeg en ek het nog 5 talente bygekry van dit. Maar as ek heeltyd so gedink daaraan, en dink ek vir myself, maybe is ek hier slaaf met net die 1 talent, want ek is so bang, ek wil nie uitgaan, ek wil nie 'n fout maak nie. Ja. Ek wil nie uitgaan en my meester se geld verloor, en dan kom hy terug en dan is hy nog meer kwaad vir my nie. Ek dink ons moet 'n mindshift hê, heeltemal 'n perspektiefverandering hierdie jaar, einde van hierdie jaar en in beweeg na volgende jaar toe, waar dit wat in ons gegee is nie ons eie nie, maar dit kom van God af. Verstaan? Ja. Dit is 'n blessing van die Here wat hy aan ons geleen het en hy verwag dat ons die goeders vat wat ons het, ons geld, ons possessions, alles, moet ons vat en ons moet dit gaan belê in die koninkryk. En ons moet dit gaan vat en ons moet dit in ander mense se lewens gaan belê en hulle nader trek aan die Here, want dit was Jesus se hele ministerie gewees. Dit was wie Jesus was en dis wie hy ons geroep het om te gaan wees. So ons moet heeltemal vergeet en los van hierdie, ek het 'n scarcity, ek gaan verloor as ek uitgee. En meer het verstaan, ek gaan eintlik ontvang.
dalk nie in presies dieselfde manier hoe ons gegee het nie. Kyk, as ek nou R100 vir 'n boemelaar gegee, dit beteken nie iemand anderste is veronderstel vir my ook R100 of R200 te koop gee nie. Nee. Maar as ek 'n R100 vir iemand gee, dan ontvang ek vrede en ek ontvang liefde van God af. En hierdie vrede en liefde gaan alle verstand te bowe. Dis wat ons nie heeltemal verstaan nie. Dis iets wat jy nie aan iemand net mooi kan verduidelik nie. Is iets wat hulle self gaan beleef. Ek bedoel even net joy, soos om te sien hoe dankbaar daai persoon is, om te sien soos wow, ek het regtig ietsie klein wat ek gehad het en dis nie eens my eie nie, kon ek deel met daai persoon. En ek dink die woord wat ek wil gebruik vandag is legacy. Wat 'n legacy los jy agter? As mense na jou lewe kyk, even nou terwyl jy leef, maar even eendag wanneer jy nie meer hier gaan wees, as mense gaan terugkyk op jou lewe, wat gaan hulle sê? Gaan hulle gaan wow, daai was 'n suksesvolle persoon en hulle het so baie geld gehad? Of gaan hulle gaan ja, daai persoon het hulle was dalk suksesvol, maar hulle dit wat hulle gehad het gedeel met ander mense. Gaan hulle na jou lewe kyk en gaan wow, daai persoon was so amazing, hulle was so populêr geweest. Hulle het soveel vriende gehad of gaan hulle gaan, weet jy wat, even al was daai persoon populêr, het hulle nog steeds na die mense wat geboelie was, het hulle nog steeds daai mense ingetrek. Wow, daai persoon het so amazing familie. Hulle het sulke goeie gesinslewe gehad of gaan hulle gaan wow, daai gesin. Mense kon sien hulle het die Here gedien. Hulle en hulle huis het die Here gedien. Ja. En dis my vraag wat ek by jou wil los en ek wil hê jy moet 'n bietjie dink daaroor in hierdie feestyd. Wat is jou legacy? Wat los jy agter? Los jy 'n legacy agter vir jouself? Los jy 'n legacy agter van jy is suksesvol gewees of jy was 'n goeie mens wat goeie geld gemaak het? Of los jy 'n legacy agter van wow, daai persoon het regtig dit wat God vir hulle gegee het. Die blessings wat God vir hulle gegee het, gedeel met almal om hulle. En wanneer ons dit kan regkry, dit is ultimately building the kingdom. Ja. Wanneer ons God se legacy agterlos en nie ons eie nie. Wanneer mense na ons lewens kyk en gaan, wow, Jesus se liefde straal deur daai persoon. Nie daai persoon is amazing nie of daai persoon is 'n goeie mens nie, maar Jesus se liefde is so evident in daai persoon se lewe. Hulle moet regtig 'n amazing verhouding met Jesus. Hulle moet regtig 'n sterk band met Jesus hê en ek wil dit hê. En ons moet mense laat honger en dors vir meer van wie God is. Ja. Ek dink die idee van legacy is baie so mooi. Ek sal love om eendag eendag as ek sterf en as mense terugkyk na my, dat hulle nie Roan Rabi sien nie, maar dat hulle Jesus Christus se liefde in die wêreld sal sien. Nie as gevolg van dit wat ek gedoen het nie, nie as gevolg van dit wat ek gehad het nie, maar as gevolg van dit wat Jesus deur my gedoen het. Jy sê nou hierso dat ons die honger en dors in mense moet kweek en is dit nie eintlik maar wat Jesus vir ons kom vertel het toe hy vir ons gesê het ons moet die sout van die aarde wees nie. Nou, ek weet nie hoeveel van julle dalk al in die see geswem het nie, maar daai souterige water maak 'n mens mos verskriklik ja. Dors. Dit droog alles op sodat jy dors na water of dors na meer. En dit was 'n revelation wat ek laas jaar gekry het, wat die Here met my kom deel het en hy het gesê julle moet die sout van die aarde wees wat julle mense maak dors na my. Julle moet laat mense kyk na julle lewens, na die voorbeelde wat julle leef en hulle moet sê, "Man, ek soek dit. Ek soek daai wat hulle het. Wat is dit? Wie is dit?" En dat ons dit mooi kan wys terug na Jesus toe en vir hulle sê, "Hierdie is my God, hierdie is die rede hoekom ek is soos wat ek is." En ek wil graag hê dat hierdie man motivation of hierdie boodskap wat ons nou met julle deel, nie net hierso stop en eindig op Kersfees en dis nou waar ons punt stop en klaar is nie, maar dat hierdie ons vision is vir volgende jaar. Hierso by die jeug, by Trefpunt en Oorgee, wil ons mik om uit te gaan en mense te gaan bedien. Ons wil mense help wat minder voel as ons. Mense gaan help wat minder bevoorreg is. Ons wil graag uitreik na mense wat hulp nodig het, wat ons almal weet, daar kan dalk bietjie meer liefde in hierdie wêreld wees. Kom ons sluit die oë en dan bid ek vir ons vir die laaste keer vir hierdie jaar. Here, baie baie dankie vir hierdie jaar wat verby is. Here, dankie dat al hierdie dinge met ons gebeur, al het ons dinge verloor en al het dinge nie altyd sin gemaak nie, weet ons dat U konstant gebly het deur alles. Thank you that you are never changing. Here, dat U altyd dieselfde bly vandag, môre en gister en vir altyd. Here, dankie dat ons kan weet dat ons as ons net by U bly, as ons standvastig bly in U, dan kan die wêreld om ons uitmekaar uitval, maar ons sal okay wees. Here, ons wil vra dat daar waar ons nou in die feesseisoen ingaan, daar waar ons nou in die tyd ingaan waar ons regtig net reflekteer op wie U is en wat U vir ons kom doen. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U bereid was om af te kom as 'n babietjie, as 'n mens om deur hierdie dinge te gaan sodat U kan relate met ons. Dat U kan relate om mense te verloor aan die dood, dat U kan relate om te stres oor sekere situasies, dat U kan relate om verhoudings te bou met mense, dat U kan relate
op persecution, Here. Here waar ons deur hierdie goeders gaan weet ons is nie alleen nie. En dat ons nou net sal dink aan ons legacy, sal dink aan wat ons aan agterlos hier en dat ons sal besef dat dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan net oor die sy die koninkryk van God eerste. Here, ons wil vra dat een sal aan ons sal openbaar wat hierdie talente is wat U vir ons gee, wat hierdie gawes is, wat hierdie blessings is wat U vir ons gee, Here, en dat ons nie synig sal wees met dit nie en dat ons ook nie sal vergelyk met ander mense nie. Ja, maar daai persoon het meer geld as ek of daai persoon het 'n beter kar as ek of daai persoon het 'n beter werk as ek. So ek kan nie veel doen nie. Here, dat U ons elkeen ekoop het met genoeg. En dat ons dit sal gee en sal deel met almal om ons. Dat ons nie synig sal wees en dinge sal teruggaan nie. Maar dat ons U liefde vrylik vir almal om ons sal gee. Dat mense U liefde deur ons sal sien. Ek wil vra dat U almal sal veilig hou, almal wat op vakansie gaan en selfs die wat by die huis bly, Here. Dat U hand van beskerming en bewaring oor hulle sal wees. En dat ons in die nuwe jaar sal ingaan met goeie moed, met goeie krag en dat ons regtig sal uitsien vir dit wat U vir ons wil doen. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Amen. Mense, vir 'n laaste keer, baie baie dankie dat jy saam met ons hierso ingeskakel het by ons Money Motivation. Soos ons gesê het, ons hoop jy het 'n fantastiese feestyd. Geniet dit by die familie en asseblief wees veilig. Ons sien julle almal weer volgende jaar waar ons weer afskop met ons recaps, ons Money Motivations, ons Also Girls en al daai lekker dinge. Ek kan nie wag om jou daar te sien nie. Ons sien jou dan weer. Bye bye. Bye.